twee dinge wat in jou pad staan om orgaanskenking te oorweeg. En dan praat ons ook, as jy nou al gebaat het, of jy of 'n geliefde, Valerie is nou 'n getuigskrif dat sy aan haar seun 'n niere geskenk het, maar as ander maniere, jy hoef jy net altyd 'n nier te skenk nie, ek weet wel, die grootste aanvraag is na niere, nie, Jooste? Ja, nee, die meeste oorplantings wat in ons land geskiet is nieroorplanting. Daar is 'n geweldige groot aanvraag vir dit. En dit is iets in Suid-Afrika wat toenemend 'n probleem raak. Volgens die nasionale niervereniging het 10% van alle Suid-Afrikaners kry een of ander tyd 'n niersiekte, 'n kroniese niersiekte. En hierdie niersiektes gaan meeste van die tyd oor in wat ons noem 'n finale nierversaking, wat dan gaan veroorsaak dat jy op dialyse moet gaan. En in Suid-Afrika in die staat, as jy op 'n nier as jy moet dialyse kry, gaan hulle jou alleenlik op dialyse plaas as jy gaan kwalifiseer vir 'n nieroorplanting. So daar's baie gevalle waar mense nie gehelp kan word nie, want die fasiliteite is net eenvoudig nie daar nie. En dit raak amper 'n epidemie. So dit ja, niere is 'n groot saak. Jy kan jou SMS'e ook stuur as jy saam wil praat na 3343. Elke SMS kos jou R1.50. Dr. Johan van Bellville, Annelien en Amanda, baie dankie vir julle SMS'e. Ons kom nou by Michelle wat jy sê, Michelle Roos daar en van die ander wat bekommerd is oor kostes en wat dit gaan behels. Barend wil saam praat, hy's in die Kaap. Môre Barend. Goeiemôre Lenet. Môre daar. Ek het so jaar terug vir een van my beste vriende 'n nier geskenk. Ja. En ek moet sê dis een van die mees verrykende dinge wat 'n mens kan doen. Het hy vir jou gevra, Barend? Nee, ek het hom 'n paar keer by dialyse gaan besoek. En in die proses het ek begin dink maar jene, ek kan dalk in hierdie iets doen en hy meer uitgevind daaroor. En ek het toe die proses begin sonder dat hy dit daarvan geweet het. Regtig. En in die proses het ek by die supportgroep wat by Christian Memorial Hospitaal is, het ons toe die proses begin en hulle het die voorafstoetse wat die bloedtoetse is en so gedoen en toe gesê dat daar so 'n moontlike kans dat dit kan werk. En ons het toe met die En toe ek op 'n dag by hom ingestap en vir hom gesê ek is gereed om nou die verdere prosesse te begin. En ek moet sê dit is baie maklik. Daar's geen groot stories rondom dit nie. Dit vat 'n bietjie tyd omdat ek nou nie 'n bloedverwante familielid was nie. Mm-hmm. Maar jy moet dan net by die departement van gesondheid by die minister goedkeuring kry aan die einde van die dag. En dit vat baie keer so 'n bietjie tyd. En wat was die ondersteuningsgroep se doel? Wat is die soort vrae wat jy gehad het wat in daardie tydens aan die sessies aangespreek is? Wat jou nou rustiger gemaak het? Wat ongelooflik is dat hierdie ondersteuningsgroepe daarsoos kom mense bymekaar wat presies reeds dit gedoen het. So al jou vrae wat jy het sit jy daar en die mediese span is baie keer ook daar en hulle antwoord ook van die vrae en daar's baie vrae rondom die kostes, wat gaan vir jou word en gaan jy na die tyd 'n ander dieet moet volg, wat is die risiko's rondom dit en dit word alles daar aangespreek en net om 'n voorbeeld te gee van wat nou wel gebeur is, my nier was my nier wat nou oorgebly het was so 6,5 cm lank en dit het nou al gegroei tot 13 cm. So my nier het effektiewelik nou al begin opereer soos asof dit nou al twee niere is. En met my vriend het dieselfde ding gebeur so en sy lewenskwaliteit het 1000% verbeter. Dis ongelooflik, Barend. Dis regtig ongelooflik. Ek waardeer so die oproepe van ander mense wat nie noodwendig bloedfamilie is nie, want meeste van ons staan so aan die kantlyn
En dan dink ons nee, dis daarom nou familie, dis 'n ander saak, maar as dit nou vreemdeling is, weet ek daarom nou nie of ek bereid is om daai padjie te loop, so ek waardeer jou oproep vir ons. Ja, nee, ek sê altyd vir die mense, as ek dit kan doen, kan enige ander ou dit maklik doen. Parin, mooi dag vir jou daar in die Kaap, hoor. Jy kan saam gesels, die tyd staan nou op 23 minute oor 8, jy hoor